The Aase moet ook Bees sê. Ok, seriously. Om in graad 8 te wees is nie speelietjies nie. 'N maand gelede was jy kykie van die baan en nou sit jy heel voor in die saal, ken geen onderwyser se naam nie en kry snaakse kyke van reuse seniors. Alles lyk vreemd en jy kan nie eens onthou waar die badkamer is nie. Hoe gaan jy hierdie jaar maak? Ongelukkig is verandering deel van die lewe en is hierdie maar een van nog baie aanpassings wat vir jou voorlê. Volgens 'n tienerartikel op www.pamf.org is daar ook goeie nuus. Al is hierdie dinge veranderinge, is dit niks wat jy nie kan hanteer nie. Al wat jy hoef te doen is om te kies. Wil jy jou hoërskoolloopbaan geniet of wil jy dit haat? Wat wel belangrik op hoërskool is, is om jouself te wees. Deur jouself op 'n unieke en kreatiewe manier uit te leef, sal vir jou 'n geleentheid bied om deur al die tienerkwale te werk. Vind 'n gemeenskapsgroep of sport waarby jy betrokke kan raak. Gebruik die hulpbronne wat jou skool vir jou bied, soos die skoolsielkundige, 'n onderwyser en natuurlik vriende. Praat met hulle en vertel vir hulle hoe jy voel. Dit is baie gesond om jou gevoelens te verbaliseer. Moenie vergeet dat jy jou eie mens is nie en dat jy jou merk op jou eie unieke manier kan maak nie. Stel vir jouself doelwitte, maar moenie jouself gering ag indien jy nie jou doelwitte bereik nie. Hou aan probeer en hou aan om in jouself te glo. Die webwerf HuffingtonPost.com herinner jou ook daaraan dat om alles in jou hoërskoolloopbaan te bereik ook nie ideaal is nie. So neem jou tyd en geniet die proses. En onthou, die wat A sê, moet ook B sê. Maak klaar waarmee jy begin het.